Matteus 1, geslagregister van Jesus Christus. Die geslagregister van Jesus Christus, die seun van Dawid, die seun van Abraham. Abraham was die vader van Isak, Isak van Jakob en Jakob van Juda en sy broers. Jakkie Badenhorst het hierdie week ons Bybelleesmaraton afgeskop met Matteus 1. Met almal wat voorberei vir die shutdown het ons donderdag 12 uur eers die pauseklok laat lui by die laaste vers van Lukas 21. Die maraton het vanoggend, Vrydag 27 Maart, weer om 8 uur hervat. Ons sal elke dag van 8 tot 8 lees. En hy het vir sy paleispersoneel gesê: "Maar dit is mos Johannes die Doper. Hy is Jy kry 'n 1 uur beurt. Jy mag tussenin water of tee gaan drink as jou stem moeg raak, maar lees nog steeds hardop. Dit is goed vir jou om jou eie stem te hoor terwyl jy lees. Jakkie Badenhorst sal vir ons die rooster opstel. Sy stuur soggens die rooster uit aan al 12 lesers wat die dag lees. Sy stuur ook aan die eerste persoon die teks waar jy moet begin. U mag haar nie as vrou vat nie." Jy WhatsApp of SMS die teks waar jy stop na die persoon na jou op die lys en vir Jakkie. Want Jakkie hou die register van ons maraton by. Die leesvolgorde is as volg. Ons lees die hele Nuwe Testament tot by Openbaring. Dan lees ons Psalm 1 tot 150. En dan lees ons die Ou Testament van Genesis tot Malagi, behalwe vir psalms wat ons reeds gelees het. Skryf na jou leesbeurt neer. Wat het jou opgeval en uit watter teks? Hoe voel jy na jy gelees het? Waarvoor bid jy? As ons weer in die kerk bymekaar kom, plak jy die ervaringsnotas teen die borde en kan ons almal deel in mekaar se ryke ervarings. Jy kan op ons Facebookblad onder hierdie post jou telefoonnommer laat as jy graag 'n leesbeurt wil hê. Hulle het immers die profete voor